Torah porsie 53, Ha'azinu, luister. Devarim of Deuteronomium 32, vers 1 tot 52. Devarim hoofstuk 32. Na die lied moes luister die hemel en aarde, gegee aan Moshe vanaf 'n vader. Soos druppels reën laat die lering val en gee eer aan die koning van die heelal. Ons rots se werke is volmaak. Hy is regverdig in elke saak. Die God van waarheid en geen ongeregtigheid. Maar sy volk is 'n vals en verdraaide geslag, dwaas en onwys wat hom nie as vader ag. Die grense van die volke het Elyon vasgestel, volgens sy porsie, sy erfenis Israel. Soos die appel van sy oog het hy Jakob bewaak, hul soos 'n arend op sy vlerke gedra. Uit die rots sal versadig met olie en heuning, en met die bloed van druiwe en die fynste koring. Maar Jeshurun het geword vet, en die el van sy verlossing verwerp. Met vreemde gode hom tart, hom verwaarloos en gegee smart. 'n Woede vuur is in hom aangesteek, sy gesig het hy vir hul weggesteek. Sy pyle sal hy op hul wreek. Hy sal hul wek tot jaloesie, deur 'n dwaase nasie. Bidnietiging sou heeltemal verteer, as dit nie was vir die vyand wat sou steel sy eer. Maar die wraak behoort aan Jothy-Wawhy, wat die vyand se voet sal laat gly. Want sy volk spreek hy weer vry. Daar is geen God naas hy. Hy maak dood en gee lewe, sy vyande sal voor hom bewe. Hy verwond en genees, sy swaard verteer sy haters se vlees. Die bloed van sy diensknegte sal hy vergeld. Hierdie lied het Moshe met Jehoshua volk gemeld. Oor hierdie woord moes hul wees streng. Dit sal hul lewensdae verleng. Op berg Nebo moes Moshe gaan en slegs kyk op die land Kanaan, om daar te sterf en by sy volksgenote te rus, omdat hy Jothy-Wawhy nie afgesonder het by Merivat Kadesh.